Hierdie week leer ons nogal baie by Jesus oor dankbaarheid. Daar is baie verskillende maniere om dankie te sê. Partykeer dan sê mense sommer net baie dankie, party mense hou daarvan om 'n geskenkie te gee. Partykeer gaan ons terug en sê vir 'n tweede keer of 'n derde keer dankie. Dit hang alles af van waaroor ons dankbaar is. Ons het dit gelees daar in Lukas 7 van vers 36 af, toe Jesus by die Fariseer Simon huis gegaan het en 'n sondige vrou ingekom het en sy voete met haar trane gewas het en haar hare afgedroog het. En toe Jesus se voete met 'n baie duur parfuum gesalf het, was Simon die Fariseer 'n bietjie omgekrap daaroor. En toe sê Jesus vir hom in Lukas 7 vers 41: Twee mense was in die skuld by 'n geldskieter. Die een het 500 rand geskuld of 500 silwer muntstukke staan daar en die ander een 50. Omdat hulle niks gehad het om mee te betaal nie, het hy die skuld vir albei kwyt geskel. Wie van hulle sal hom die meeste liefde bewys? Simon antwoord: Ek veronderstel die een vir wie hy die meeste kwyt geskel het. Jou antwoord is heeltemal reg, het Jesus gesê. Ons leer by Jesus dat ons dankbaar moet wees vir vergifnis. In die Engelse Bybels en selfs in die algemene taal is daar 'n uitdrukking dat jy iemand se skuld vergewe, to forgive a debt. En dit is wat Jesus ook hier met hierdie kort gelykenis illustreer. Twee mense wat in die skuld was, maar die een het 10 keer soveel geskuld soos die ander een. Die geldskieter het albei se skuld vergewe. Nou hoe dink jy het hulle gaan dankie sê? Jesus vra dit ook, wie van hulle sal hom die meeste liefde bewys? Wel, een kon dalk sommer so met die uitgangslag teruggewaai het en sê, "Ai, baie dankie," maar dan verwys Jesus na hierdie vrou wat soveel moeite gedoen het. En lees 'n bietjie dat Jesus hier vir Simon die Fariseer sê, "Jy het nie eers vir my water aangebied om my hande te was nie." Hoe gaan jy vir Jesus dankie sê vir jou vergifnis? In sommige antieke oosterse kulture was daar 'n tradisie, 'n gebruik dat as iemand jou lewe gered het, dan word jy daardie persoon se lewenslange dienskneg. God het ons lewens gered. Hy het ons van die dood gered en vir ons die ewige lewe gegee. Dit maak my sy kind, sy lewenslange dankbare dienskneg. Die Here wil hê dit moet 'n lewe van dankbaarheid wees. Kom ons vra hom om ons daarmee te help. Here, dit is maklik om eenmalig dankie te sê of selfs 'n tweede, derde keer dankie te sê, maar ons wil graag met ons hele lewe vir U dankie sê. Ons wil elke dag 'n sigbare lewe van dankbaarheid leef. Help ons daarmee. Amen.